Waar lê jou fokus vandag? Is 'n groot vraag wat ons hele lewe filosofie, ons uitkyk, ons eindbestemming, ons energie, ons hulpbronne, al hierdie dinge beïnvloed. Maar die ding is, hoe fokus ons reg? Hoe maak ons dat ons fokus reg het en waar ons al ons aandag aan spandeer? En ons as Christene wil natuurlik al ons aandag en ons fokus op God gerig hê. En hoe kry ons dit reg? En een baie belangrike aspek is deur aanbidding. Aanbidding kan die fokus na die een persoon toe bring of nie. Want baie keer is ons fokus en ons aandag word belemmer deur ons omstandighede of deur ander afgode. Dit hoef nie iets groot te wees nie. Dit hoef nie iets major te wees nie. Maar dit wat ons aandag en ons aanbidding gee, aanbidding beteken ons hele wese daar uitstort, ons hulpbronne ensovoorts daarop op fokus is waar ons hart is. Is dit nie so nie? En maar eintlik moet ons aanbidding die primêre een wees vir wie ons na fokus. Paulus kom in Fillipense 3 vers in Fillipense 3. Jy kan eintlik die hele stuk lees en dan praat hy oor die kruis en hy praat oor dit waarna toe hy streef op die uiteinde te kom. En dan sê hy in Fillipense 3 vers 13 volgende: broers, ek verbeel my nie dat ek dit alles al het nie. Maar een ding doen ek. Ek maak my los van wat agter is en ek strek my uit na wat voor is. Dit is baie belangrik dat ons hele energie, ons hele fokus by die een punt uitkom, uit die bron. En dit is deur die kruis en deur na Jesus as koning van die konings te streef en hom te aanbid. Aanbidding maak dat ek my tyd en energie alleenlik aan God wy. So, wanneer ek my lewe leef, dis nie net wanneer ek sing of wanneer ek vrolik is nie. Aanbidding is die hele leefwyse en ons het dit al telke male gehoor, dat my hele leefwyse, my hele manier van optree, my hele manier van doen, 'n aanbidding is. En is dit gefokus na God toe? Wy ek al my energie en al my krag en mag wat ek het om God te behaag? Of behaag ek, probeer ek ander dinge, tydelike dinge behaag? Probeer ek ander onbelangrike dinge eers stel? Is 'n baie belangrike toetsloopie wat ons onsself moet vra in hierdie era waarin ons leef. Wie is belangrik? Aanbid ek hom? Fokus bring die waarde en krag van die kruis na vore. Want waar ek fokus, as ek my fokus sit op God, kom dit alleenlik deur die kruis, deur die offer wat Jesus Christus vir ons gebring het. En wanneer ek dan reg fokus, bring dit die waarde van die kruis in my lewe uit. En daai waarde leef ek dan voluit in my daaglikse loop op hierdie aarde waar ek myself bevind. Die betekenis van die ganse kosmos en die vreugde van ons lewens word hier openbaar. Verwyder alle afleidings. Trek van die pad af as jy moet. As jy op die pad is en jy ry, skakel jou selfoon allerhande toestelle af. Bere die selfoon. Skakel die TV af. Draai na die kruis en gee aandag. Genuine aandag. Luister, kyk, dink en reflekteer en moenie vergeet om verwonderd te wees nie. Wat jy sien, ons verloor die aspek, die waarde van die lewe as gevolg van al die invloede in ons lewens en al hierdie goed wat ons aandag aftrek. En dan wanneer jy werklik gefokus is, wees verwonderd oor God se kapasiteit
om ons lief te hê. Jesus sê, soos die Vader my lief het, het ek julle ook lief. Julle moet in my liefde bly. En dit is al ons aandag werd. En dit is die groot story wat die kruis ook vir ons wil vertel. En as ons dit verstaan en ons leef dit, sal my fokus en aanbidding al die aandag verg en kry wat dit moet toekom. Want jy sien, ons kan nie sê ons is 'n Christen. Ons kan nie sê ons behoort aan Jesus, maar ons het allerhande ander goed wat ons beïnvloed en ons aftrek. En ek wil vandag jou aanmoedig om werklik waar gefokus te wees. En hoe is ek gefokus? Deur my aanbidding. En nie net alles te aanbid nie, maar Jesus Christus te aanbid. Deur die kruis. Deur die, dat ek verstaan wat die waarde is van die kruis. En wanneer ek die waarde van die kruis verstaan, gaan my lewe en aanbiddingslewe soveel meer kragtig wees, soveel meer gefokus wees. En daardeur sal ek dan alle ander goed wat onnodig is, uitsny uit my lewe uit. Om hom, die een, te behaag, vir al die aandag nodig het. Kom ons bid saam. Heer, baie dankie vir u liefde, u genade. Baie dankie dat ons u kan aanbid deur ons lewens en deur ons, wie ons is. Help ons dat al ons aandag, alles wat moet wees, gefokus is op u. En ek wil bid vir elkeen wat na hierdie video kyk, Heer, dat as daar ander goed is wat ons distrek, wat maak dat ons nie by u uitkom nie, dit afgesny sal word, sodat ons fokus werklik waar op u is. En ons dankie daarvoor in Jesus naam.